Hi, baie welkom by vandag, Dinsdag 27 Augustus se potgooi. Vandag se opskrif is: Wie het jou die gesag gegee? Vandag lees ons Markus 11 vers 27 tot Markus 12 vers 12. Maar eers kyk ons na Markus 11 vers 27 tot 33 wat lees. En hulle het weer in Jerusalem gekom en terwyl hy in die tempel rondwandel, kom die owerpriesters en die skrifgeleerders en die ouderlinge na hom en sê vir hom: Deur watter gesag doen u hierdie dinge? En wie het u die gesag gegee om dit te doen? En Jesus antwoord en sê vir hulle: Ek sal julle ook een ding vra en antwoord julle my. Dan sal ek julle vertel deur watter gesag ek hierdie dinge doen. Die doop van Johannes. Was het uit die hemel of uit mense? Antwoord my. En hulle het by hulle self geredeneer en gesê, as ons sê, uit die hemel sal hy sê, waarom het julle hom dan nie geglo nie? Maar as ons sê uit mense, dan was hulle bang vir die volk, want almal het gedink dat Johannes werklik 'n profeet was. En hulle antwoord en sê vir Jesus, ons weet nie. En Jesus antwoord en sê vir hulle, dan vertel ek julle ook nie, deur watter gesag ek hierdie dinge doen nie. Ons sien gereeld waar die fariseërs en die leiers van die volk Jesus nader met vrae wat onskuldig voorkom. Hulle gedra hulle so asof hulle ook in Jesus glo. Maar Jesus sien mooi wat agter hulle maskers skuil. Hulle het deur hierdie skynbare onskuldige vrae altyd probeer om Jesus in 'n lokval te lei. Al sou Jesus enige kant toe antwoord, sou hulle 'n saak teen Jesus kon hê. Hoe Jesus hulle antwoord is briljant. Hy gee hulle 'n vraag wat ook soos hulle vraag, hulle in 'n lokval sal lei, maak nie saak wat se kant toe hulle sou antwoord nie. Hulle besef dat hulle uitoorlê is en antwoord dan net, ons weet nie. Kom ons kyk na Markus 12 vers 1 tot 12. Toe begin hy deur gelykenisse vir hulle te sê. 'n Man het 'n wingerd geplant en 'n heining daarom gesit en 'n parskuip gegrawe en 'n wagtoring gebou, en hy het dit aan landbouers verhuur en op reis gegaan. En op die regte tyd het hy 'n dienskneg na die landbouers gestuur om van die landbouers uit die vrug van die wingerd te ontvang. Maar hulle het hom geneem en geslaan en hom met leë hande weggestuur. En weer het hy 'n ander dienskneg na hulle gestuur en hom het hulle gestenig en aan die hoof gewond, hom skandelik behandel en teruggestuur. En weer het hy 'n ander een gestuur, en hom het hulle doodgemaak, ook baie ander, sommige het hulle geslaan, en ander doodgemaak. Hy het toe nog een seun gehad, sy geliefde, en hom die laaste na hulle gestuur en gesê, hulle sal my seun ontsien. Maar daardie landbouers het by hulle self gesê, dit is die erfgenaam, kom laat ons hom doodmaak, en die erfgenaam sal ons in wees. En hulle het hom geneem en doodgemaak, en buitekant die wingerd uitgewerp. Wat sal die eienaar van die wingerd dan doen? Hy sal kom en die landbouers ombring en die wingerd aan ander gee. Het julle nie ook hierdie skrifwoord gelees nie? Die steen wat die bouers verwerp het, dit het 'n hoeksteen geword. Hy het van die Here gekom en is wonderbaar in ons oë. En hulle het probeer om hom in die hande te kry, maar was bang vir die skare, want hulle het begryp dat hy die gelykenis met die oog op hulle uitgespreek het. Daarop het hulle hom verlaat en weggegaan. Hoe hartseer dat hierdie duidelike verklaring dat Jesus die een is wat sou kom en waarskuwing dat hulle wat die seun gaan ombring, deur die Vader vernietig gaan word, dat selfs hierdie hand van genade wat na hulle uitgehou word, deur hulle verwerp word. Dit het hulle des te meer eintlik gedryf om van Jesus ontslae te wil raak. Gebeur dit ook soms met ons, waar die Here duidelik tot ons praat en ons dan weier om gehoor te gee. Mag die Here ons genadig wees en ons hardnekkigheid vergewe, ons harte van klip uitneem en ons hart van vlees gee. Vader, vergewe asseblief. Moenie opgee met my nie. Ek pleit dit in Jesus se naam, my verlosser en saligmaker. Amen. Ek is bly jy kon vandag saam luister. Ek hoop jy kon iets leer en kon groei nader aan Jesus.
Tot volgende keer. God se ryke seën.